O nee, hierdie is op 'n heeltemal ander level omdat dit is nie iets wat mense my voorken nie, want dit is nie 'n nuwe liggie nie, dit is nie 'n nuwe musiekvideo nie, dit niks te doen met musiek nie, dit is iets heeltemal anders. So dit is 'n baie groot voorreg vir my omdat ek so lank al droom en gewens het vir hierdie aand, so ek is super excited en ek hoop almal love it en ek hoop ook mense geniet hulle self. Is nie net soos produk in jou gesig nie. Ek wil ook hê mense moet soos hulle aand geniet, dit is soos 'n lekker tyd. So Rinx het eintlik 'n baie spesiale betekenis vir my. Almal van dat ek klein is noem my Rinkie. So gaan dit 'n noemnaam, ek het nog nooit van Rinkie gehou nie. En my maat my begin Rinx noem en dit het net gestiek en ek voel dit is so persoonlik en daar was nie eers 'n ander keuse toe ek dink aan 'n parfuumnaam nie en ek het besluit ek wil nie 'n naam opmaak wat niks enigiets vir my beteken nie. So ek het gedink Rinx is die perfect naam want dit is letterlik my identiteit. Dit is my bietjie moeilik om te beskryf hoe hy ruik omdat dit so 'n nuwe reuk is. Daar's nie 'n ander parfuum daar. Ek ken nou ook nie al die 7000 parfume daar buite nie, maar dit ruik nie soos iets daar buite nie. So mense kan nie daarna ruik en sê ooh, dit ruik soos so en soos 'n parfuum nie. Dit het 'n citrus, white floral en honey reuk wat om lekker soet maak, maar dit is ook 'n elegant reuk. Dit is nie like soet in jou gesig nie, maar dit is ook nie soos like meh dat tipe vibes nie, want as jy nou dink hoe ruik Irene, it's definitely not meh. Ja, so, ja ek, dit is een lekker soetrek, ek sal dit beskryf as sweet but elegant. So, dit is oral beskikbaar online. As ek sê oral bedoel ek my website. Dit is slegs online op my website beskikbaar en ook natuurlijk by my shows of on social media, DM, e-mail, die diepe ding.